As hy sê jy kan, kan jy. Ons leer by Jona. Jona 3 verse 4 en 5 sê: Jona het begin om die stad binne te gaan, 'n dag se loop ver. Hy het uitgeroep: "Nog net 40 dae, dan word Ninive verwoes." Die mense van Ninive het toe in God geglo en 'n vasdag uitgeroep, en hulle het almal, belangrik en onbelangrik, rouklere aangetrek. God het Jona, 'n onbekende profeet, geroep om na Ninive, die wêreldhoofstad, te gaan en daar bekering te gaan preek. Jona het egter glad nie kans gesien nie. Wie sou na hom luister? Sou hulle vir hom lag, hom arresteer, hom uit die stad gooi? Hy vlug toe maar eerder weg, waarop God hom bloot weer gaan haal en weer die opdrag gee. Toe kon Jona nie anders nie. Hard en duidelik roep hy almal in Ninive op tot bekering. Die wonderwerk gebeur toe en almal, tot die koning, bekeer hulle tot God. Hier is die les. God sal jou nie roep vir 'n taak wat jy nie kan doen nie. Elkeen van ons het 'n taak, 'n lewensroeping wat van God afkom. In ons hart leef daar dinge wat ons graag vir hom wil doen. Jy kan hoor. As dit van die Here is, kan jy. Hy sal jou in staat stel. Jy moet net self ook sê, jy kan. Sê vandag, as God sê ek kan, kan ek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek werk en doen wat ek kan, maar die deurslag lê by U. Ek veg, maar U gee die oorwinning. Ek bou die huis, maar as U nie ook die huis bou nie, bou ek te vergeefs. Ek doen wat ek moet doen en is gehoorsaam aan U stem, sover dit in my vermoë is. Maar ek bid vandag dat U seën op my werk sal rus. U seën maak dit 'n sukses. Amen. Die Here seën jou.